Kyk, toe ek nog jong was, my ouma het altyd gesê, daai het vir my weer jaar lank te hoor ek dit mense sê. Soms hoor ek maar net, ek almal net. Dis die 9de April, kan jy dit glo? 9 April. Ja. 9 April julle, hier gaat ons nog steeds. Hier gaat ons. Wel gelukkig April. Met 'n plesier, Karien. April bederf ons nogal met 'n paar vakansiedae gelukkig. Ja. Wel, dis nie goed vir die ekonomie nie, maar dis goed vir ons luigat Suid-Afrikaners wat mal is oor 'n stukkie vakansiedag. Op hierdie stadium is die ekonomie, hy loop so stadig. Hy kan net sowel net heeltemal stil staan. So ek dink is okay. Ons kan maar 'n bietjie gaan vakansie hou. Ekonomie gaan die kakker af wees. Jy weet, tussen ek sien wat is die ou van Bossa se naam nou weer? Musi Maimane. Musi Maimane wat 'n paar dae terug op Twitter gepost het tussen al hierdie bekleierery oor die wet en die mense wat nou agter die ANC staan met die proposed budget framework en so aan, en hy sê toe op Twitter, maar hy doen alles wat hy nou doen om ons rand te red. Ons rand en sent. Ja, en lo and behold, julle, gisterand toe slat die rand R25 in die pond. Eergisterand. Boom, dankie Musi. Dankie Musi. Maar ek sien Musi het ook nou vandag gesê, of gister gesê, dat as die wet gaan opgaan, gaan hulle stem onttrek teen die begrotingsframework wat hulle voorgestem het. So Musi, die skille het dalk ook van Musi se oë afgeval toe hy sien wat gebeur met die rand. Ja, ek sien Herman retract ook so nou en dan, maar die ding is, Matthijs, ek weet nie, ek moet gaan lees oor die actual gevolge van hierdie ooreenkoms wat hulle geteken het, want ek dink nie 'n onttrekking gaan nou die framework afkeer nie. Dit gaan nie beteken hulle onttrek hulle support, maar hulle het klaar geteken. Dis hoe ek het ook verstaan. Toe ek sien wat Musi sê, is ek net so, it's already signed. It's signed, sealed and delivered. Ja, wat is daar Afrikaanse slagspreuk? Jy is gevang met 'n slap riem. Ja, jy wil nooit met 'n slap riem gevang word nie, Cleen. Jy wil altyd met 'n stywe riem gevang word. Ek probeer nog steeds in al my jare uitfigure wat presies daai beteken, maar anyway, ek het 'n paar idees. Kom ons gaan nou nie daar nou in dit in. Maar die afgelope week of die afgelope ruk was natuurlik gaas in Suid-Afrika gewees, en ons het gaan inklok by Neil de Beer, die leier van die United Independent Movement en ook politieke kommentator. En hy gee vir ons sy opinie en sy blik van wat hy sien oor hierdie treinrek, for lack of a better word, in my opinie, voor ons. So kom ons gaan hoor wat sê Neil. Neil, die afgelope ruk vandat ons laas met jou gepraat het, word jy elke dag wakker in Suid-Afrika en dan wonder jy wat die donder het nou gebeur en wat moontlik gaan gebeur. Dit laat my dink aan daai Bold and the Beautiful of the Days of Our Lives. Days of Our Lives. Wat net nooit eindig nie. Mense gaan dood, dan kom hulle weer terug. Hulle staan op. Ek weet nie wat gaan aan nie, want dit lyk soos 'n treinrek wat besig is om af te speel voor ons. Ja, goed om julle twee weer te sien, die Terrible Twins. Ons is al baie dinge genoem, maar nog nie die Terrible Twins nie. Daar's 'n nuwe een. Great, Matthijs. Terrible Twins. Is great om weer terug te weet op Klets. Laat ons 'n bietjie kan praat. Awesome. Jy's nie verkeerd nie. Dit is Groundhog Day. Jy weet, so it's a little bit of Groundhog Day, waar elke oggend word jy wakker en dit asof jy nêrens gaan nie. A little bit of Armageddon, en ek dink van laas naweek 'n bietjie Titanic, Morto. So en 'n bietjie 1984 ook. Ja, jy weet, kom ons sit dit in konteks. Jy weet, een persoon het vir my geskryf en vir my gesê, die rede hoekom hy my volg is omdat ek die politiek, die situasie in hierdie land simpel maak vir die gewone mense op die straat. Ja. Daar nie hoi nie. Ek sê hom soos hy is. En jy weet, dis waar ek altyd sal bly, die waarheid, en ons is nie bang nie. Ons staan nie terug nie. So, daar's 3 goed wat op hierdie oomblik in ons land gebeur. Ons het 'n politieke stryd,
ons het 'n ekonomiese stryd, en ek wil sê ons het 'n mensstryd. Dis die 3. Ek het nog baie insit, maar dit is my hoof fokus op hierdie oomblik om te kyk na waar is ons in die politiek, waar is ons in die ekonomie en waar is ons as mens. Kom ons begin by mens. Ek dink daar was nog nooit 'n periode in hierdie land, en ek is daarom al oor die 50, ek het by Wickets, ek is half a century. Ek het dit nog nooit beleef in my land, dat ons sit in sinksand. Dis asof ons in grease gedompel is. Ons kom nie uit nie. En elke keer as ons net uitkom, op moet die ANC ons nou weer met nog grease om ons as mens, Suid-Afrikaners in hierdie land af te trek. Die formule is baie maklik van hulle kant af. Hulle is besig om ons uitmekaar uit weer te trek as ras, geloof, geskiedenis, kultuur, alles wat ons probeer by mekaar sit het vir 30 jaar, het hulle nou stuk vir stuk begin uitmekaar uithaal, en ek dink julle kan dit sien. Ja, dis weak topics, Neil, dis weak topics wat hulle oppik, soos kultuur, ras, geloof, om ons te divide and conquer, nee? We're falling for it. Dit is fake media, dit is 'n narratief wat gedryf word deur of links of regs. En jy weet, nou sit jy met die klomp van ons wat in die middel is, wat moderate is, wat nie oorlog wil hê nie, wat nie wil beklei nie, wat net elke dag ons brood wil verdien, en jy kry die radikale aan alle kante, en ons gaan praat oor daarvandaan, die eintlike ontkoppeling van wat is die narratief, wat gebruik hulle, en waar praat hulle absoluut sterk. So as mense is hulle besig ons te boelie, en they are busy abusing us, en ons raak gatvol daarvoor. Die tweede ding is die ekonomie. Weet jy of julle dit voel nie? Ja. Maar meer en mense is arm, meer en mense kan nie kos op hulle tafel sit nie, meer en meer word daar klein dorpies van armoede geskep, ons sien meer en meer mense van alle kleur by 'n traffic light staan. En dit raak meer en meer. Ek dink julle sien dit op straat. Daar's nou meer mense wat nie die ekonomie in hierdie land kan byhaal nie. Jobs are scarce, en nou sit hulle die absoluut gemors van BTW, Amerika, daai wat ons sal deurgaan vandaan, die picking of a fight with a monster, en ons ekonomie het nou weer 30% tariewe gekry. Ons is in die moeilikheid. En jou laaste ene, die absolute politieke scenario van, daar is nie meer lyne wat onduidelik is. Daar's lig en daar's donker. Daar's goed en daar's sleg, en daai lyne word nou baie duidelik getrek, veral nadat die budget nie deurgegaan het nie, en ek hoor vanaand sit die ANC se top 7, want hulle dink hulle is nog in beheer in die land, kan jy imagine, om te besluit of die DA moet inbly. Wat 'n klomp absurde idiote wat op hierdie oomblik nog dink dat hulle sit met die sleutel en hulle het. Dis my analise van waar is ons as die 3 op hierdie oomblik. Ja. Ek hou van die 3 hoe jy dit nou gaan pak het, dit maak vir my heeltemal sin, en ek dink dit sal vir my lekker wees as ons dan terugstap eintlik in die 3 en ons praat nou weer oor die politiek en dan die ekonomie, en ons maak klaar van waar staan ons as mense. So kom ons kyk na die politiek waar ons nou staan. Ons op die stadium weet ons nie, soos wat jy sê, wat gaan gebeur met die DA en die ANC nie. Die wat ek kan sien in die media sê die DA dat hulle gaan in die regering van nasionale eenheid bly, maar die ANC maak 'n klomp ander geleide wat ek oor die naweek gesien het en gehoor het in die nuus. Dink jy hierdie is die einde van die regering van nasionale eenheid soos wat ons hom ken, wat nou eintlik amper 'n jaar, dis amper 'n jaar wat hy aan die gang is. Dink jy dis die einde? Kort kennis. Jy weet, ek sê altyd as mense, kyk, ek bly in 'n lekker, ons 'n bachelor. Ek het mense om my. My hele flat is eintlik vol portrette van mense wat ek op 'n tyd in my lewe, maak nie saak of jy van hulle hou of nie, of jy nou van Mandela hou, en of jy nou van Winston Churchill hou, oorkant my is 'n prent van JF Kennedy, ander plek, daar is 'n prent van Marlon Brando, daar's mense wat ek absoluut inspirerend vind. En ek wil begin om te sê, leierskap
is 'n ding wat ongelooflik sterk kan wees, of dit kan absoluut swak wees. Ja. Kom ons kyk waar sit ons met die GNU. Ja. Dit is 'n nuwe ding vir ons. Jy het vir John Steenhuisen, jy het vir Cyril Ramaphosa, jy het vir Pieter Groenewald, Schlabisa van die IFP, Guyton McKenzie, en so gaan die lys aan. So kom ons praat eers oor die GNU. Watter verskeidenheid karakters is daar nie? Watter swak en een of twee sterk leierskap wat daar is? Maar hulle moet op hierdie oomblik saam staan. Maar jou probleem is, dis 'n feit soos 'n koei. Daai GNU is op 'n mespunt op hierdie oomblik. En dit gaan nie oor enigiets, dit gaan nie oor die budget nie, dit gaan oor die verskeidenheid van ander retoriek nie. Hierdie gaan oor 'n skoppende, sterwende hyena met die naam van die ANC. En daai ding weier om te besef dat dit is nie meer sy land nie, dit is nie meer sy bokke nie, dit is nie meer sy pride land nie, daar's ander leeu's wat nou op die prairie rondhardloop, maar hulle gaan skop en fight, want ek weet wat hulle beplan, ons weet waartoe hulle op pad is, en op hierdie oomblik is hulle totaal geset om mekaar panshoue te gee aan die DA, panshoue te gee aan die oppositie, want daar is net twee groot opposisies en dit is die ANC, 40%, ja, 40, nie 'n meerderheid nie, en die DA om en by net oor 22%, so daar sit jy nou met, kom ons sê die meerderheid van die land, want as jy daai 40 plus die 20, is jy klaar op 60. Daai is die twee mense, die ander bring jou net op tot 'n som totaal, maar daar sit jy nou. En dit is nou waar ons sit met insult politics. Ons beledig mekaar, ons slaan mekaar, en daar is nie 'n redelike mens in my opinie, wat nou kan kalmeer en sê, ek is die leier, ek sal opstaan vir die land se beste wete, nie vir my en my party wat doodgaan se wete nie, en dit is die GNU waar hulle sit. As die DA besluit hulle is uit, wat ek nie glo hulle sal doen nie, want hulle weet wat die alternatief is, en ons kan dit later bespreek, maar dit is 'n lelike alternatief, en ek weet Cyril op hierdie oomblik dans aan die pype om die radikale groep, soos daai absolute moroon, Paul Mashatile, om hom besig te hou en om in 'n hok te sit, want Paul Mashatile wil nie in die GNU. En hy's nogal die afgelope ruk, is hy vir my baie vocal daaroor, waar Paul aanvanklik aan die begin het regtig swaal van die agtergrond gespeel, maar hy's baie vocal en op die voorgrond op die stadium. Het ek agtergekom die afgelope ruk in die nuus. Ja, soos ek vir Pieter de Villiers eendag gesê het toe ek in SA Rugby was, dit is nie jou mond wat die probleem is nie, dit is jou bek. So, jy weet op hierdie oomblik is Paul Mashatile baie gevaarlik. Ek sê altyd, as jy kyk na swart mamba, Kaapse kobra en 'n pofadder, die gif van die mamba en die spoed van die kobra is miskien baie, maar 'n pofadder, hy beweeg nie, hy seil nie uit die pad uit nie, hy lê net daar, almal dink hy's lomp, almal dink hy's lui, almal dink 'n pofadder is vet, maar as jy op daai ding trap, daai gif wat daai ding in jou insit, is baie, baie gevaarlik, en dit is Paul Mashatile. Jy moenie hom onderskat nie, hy's 'n giftige slang, en die ou het 'n ambisie in sy kop, hy wil president word. Die mense wat in daai faksie is, in die ANC, wat RET is, met alle woorde, hulle noem hulle self die progressive grouping, ek dink hulle moet 'n bietjie die woordeboek gaan kyk, want dit is donders wel glad nie progressive nie, hulle moet 'n bietjie gaan lees, maar dit sukkel, en op hierdie oomblik het jy die progressive groep wat MK is, EFF, die klein partytjies wat tussen chip, en 'n faksie wat wil breek in die ANC, en dit is hulle totale missie, om te kom by 2027, Desember. Cyril is verby, jy weet dit, hy kan nie meer derde presidentsie raak nie, hy is verby. Ek dink Cyril op hierdie oomblik, wou lankal al gewaai het, ek het ook gehoor, daar was 'n tyd wat hy uit was, maar hy word gedwing om sy eie lewe, om sy eie perspektief en sy eie sak,
om hierdie paar jaartjies maar uit te sien, en hy word beheer deur 'n stormfaksie, in my opinie, wat ongenadiglik uit hierdie GNU en hierdie land terug wil druk kommunisme toe. En as ons kyk na van die rumors wat nou op die stadium is, en ek dink, voordat ons dalk verder oor gaan, kom ons maak maar klaar eers met die GNU, dink jy die DA het sy hand oorspeel? Nee, Winston Churchill said you can't negotiate with a tiger while your head is in its mouth. Ja. Ek wil gou vir julle sê, en dit kan miskien totaal verkeerd wees, maar die verhouding tussen twee mense op hierdie oomblik is belangrik. Nou jy kan maar sê wat van die DA, die PA, die Vryheids, kom ons noem dit die GNU een kant, en dan noem ons die ANC die ander kant, want dit is maar hoorde. Almal in my opinie probeer hulle eie policy, hulle eie party, hulle eie leierskap nog steeds behou, terwyl hulle ministers is, onder 'n ANC president. Ek dink ons moet duidelik hou. Dit kan nie maklik wees nie. Dit kan nie maklik wees om daar te sit, nog steeds die oppositie te wil wees, nog steeds Guyton te wil wees, nog steeds Slabisa te wees, nog steeds die Vryheidsfront, en jy moet elke dag sit in 'n kabinet waar jy dien onder die president van hierdie land se woe. Jy kan net dink hoe dit moet wees. So ek dink nie dis maklik nie. Ek dink op hierdie oomblik het hulle gekom by die eerste werklike fight, en dit is die begroting, waar die oppositie van hulle, soos die DA-lyne getrek het. Ons as die UIM, waarvan ek die leier is, kan nou vir jou duidelik sê, ons is totaal teen die begroting. Ons stem nie saam met die BTW nie. Ons kan nie. Want as jy gaan kyk byvoorbeeld na die somme, en ons gaan later kom by die ekonomie, die somme moet tel, die somme moet werk, en op 'n BTW het jy nou die land gaan omkrap, jy het nou gaan moerigheid maak, jy het die GNU amper nou gesink, en jy het die gemoed van die mens op die grond totaal versteur, omdat jy 0,5% wil opsit. Ons deficit is 300 miljard. Okay? 300 miljard is ons deficit in die begroting. Die meeste wat 0,5, Davie Rood het so gesê, en ek trust vir Davie Rood het gesê, dat die 0,5% BTW teen maksimum 10 miljard gaan inbring. Dan het jy nog steeds 290 miljard deficit, so was dit werd. Was it worth it? En ek sê nee, ek dink nie so. Neil, wat sê dit van die GNU, en ek hoor alles wat jy nou sê, en ek trust ook vir Davie. Ek like hom altyd baie nie, maar ons het hom gereeld op die program, en ek enjoy hom altyd verskriklik baie. Wat sê dit van die GNU, dat, jy weet, sekere partye het saam met die DA gegaan, baie onwaarskynlike partye. Daar het ons die MK en die EFF gehad. Zeker. Wat ek dink in mense jeugenis in hierdie land, wel in ons kort geskiedenis nou na, ons sou nooit gesê dat hierdie drie partye saam met mekaar gaan op iets soos ons is teen hierdie BTW increase nie. Maar dan jy ander partye in die GNU gehad, soos die Patriotiese Alliansie, Patriotic Alliance, die Inkatha Freedom Party, Rise Mzansi, wat saam met die ANC gegaan het. Wat gaan regtig hier aan, Neil? Ek ben hemel, ons sien al die goed op social media, en dis 'n ander vraag wat ek wil vra is, oor die hele nuwe kommunikasie dinamiek tussen politikuste en hulle constituency, en hoe dit verander het, en hoe hulle moet begin wakker slaap rondom dit. Maar eers wil ek vra oor, wat gaan aan? Ons is almal so deur mekaar, partye wat ons vertrou het, jy weet, hierdie partye kom in 'n verkiesing in, en hulle gee vir ons hulle manifest, wat ook al dit is van 'n spesifieke party, en ons gaan trek ons kruisie gegrond op daai manifest. En dan draai iemand, soos byvoorbeeld Herman Mashaba van Action SA om, en hy gaan presies teenoorgestelde van dit wat hy vir sy constituents beloof het. Ons is so deur mekaar, wat gaan regtig in die agtergrond aan? Het hierdie ouens, ek weet jou laaste punt is oor menslikheid, het hulle enige connection teenoor menslikheid, en teen wie ons is, en wat hulle eintlik daar is om te doen? Hulle lieg. Maar ons weet dit.
Daar kan nie 'n moontlikheid wees dat die mense wat geskoold is in die land, wat dan 'n bietjie IQ het, dat ons kan daar sit, dat ons hierdie leuns kan opslurp nie. Nou ek raak nou bekommerd, want hulle het gelieg. Hulle het daar gesit, nie net hierdie mense onder hulle nie, en toe hulle besef, soos Mmusi Maimane en hierdie klomp verwikkelinge, hulle almal het gegaan, omdat hulle die een narratief wou volg, hulle het gedink hulle gaan wegkom om hier te wys dat hulle nie die begroting gaan stop nie, maar hulle het gesê, hulle het 'n caveat en 'n kondisie ingesit, julle het dit gehoor, hulle het gesê, maar ons het gesê, die BTW gaan nie op nie, julle het 30 dae om 'n oplossing te kry. Toe kry jy 'n SMS laasweek. Het 'n SMS gekry. Ja. BTW gaan op 1 Mei. Nou wie lieg en wie praat die waarheid? Ons weet nie meer nie. Want die partye wat gesê het dat hulle vir die mense sal staan, party van daai is nie meer daar nie. Hulle sing nou vir hulle salaris, hulle sing nou vir hulle kar, want dit raak lekker om 'n minister te wees en om mag te hê, en daar is daai dinamiek. Jy het 'n dinamiese dinamiek oor jy wil absolute mag hê, jy het absolute vertroue dat jy jou eie sak wil hê, jy het jou mag wat jy nou het as 'n kabinet, jy is nou in daai gange wat nou besluite kan neem, en hoekom moet jy dit nou prys gee? Maar dan kry jy die ander mense wat regtig 'n verskil wil maak. Hulle wil 'n verskil maak. Hulle wil nie die mag gebruik vir mens nie, hulle wil die mag gebruik vir die mense. Ja. En jy kan duidelik sien wie op hierdie oomblik staan en sê, julle kan nie meer as die ANC na hierdie parlement toe kom en sê, dit is die begroting. Dit is die wet. Jy het nie die mag nie, jy het 40% in 'n GNU. Hulle besef dit nie. Wat gaan dit vat vir hulle om dit te besef, Neil? Wat dink jy gaan dit vat vir hulle om dit te besef? Die tweede vloed met Noag. Want moer alleen weet. Ek sit elke dag, ek is totaal ingeklem, ek kry inligting van al die oorde af, en ek moet vir jou sê, dit is verbuisterend om te sien hoe hierdie ANC arrogantlik daar sou sit en nog steeds aanmoer met Iran, nog steeds aangaan met die Midde-Ooste, nog steeds aangaan met hulle beklei teen Amerika. Iets maak nie sin hier's nie, maar ek is besig om te klik wat hier aangaan. En ek sal vir jou sê, die ANC is werklik onder die indruk dat hulle in 2029 weer oor 51 gaan kry, maar hulle is absoluut in la land. Nou ek sê vir jou, iemand kry geld, iemand befonds, en iemand sit agter hierdie hele kabal, want dit is tog nie werklikheid wat aangaan nie, en daar gebeur het vandag, die SHKP, een van die 3 partners in die ANC, SHKP en COSATU, verklaar vanoggend, hulle gaan op hulle eie in die 2026 verkiesing staan. Ja. Dan breek hulle weer. Nog 'n partner, nog 'n persoon. So ek dink, daai seggenskap om op hierdie punt te staak, there is a saying that says, I will rather rule over the ashes of my nation than surrender my power. En dit is wat hulle besig is om te doen, of hulle nou weet of nie. Dis moersad, ek kry smoenervleis. Ja, ek dink dit is die ding van ons almal sien hierdie goeters en ons sien hoe die horror movie voor ons afspeel. En jy sien eintlik dis een van daai ongelukke wat voor jou gebeur en die bestuurder is buite beheer van die kar en jy sien net hoe dit gaan uitdraai, maar ons kan absoluut niks daaromtrent doen nie. Voordat ons kan. Okay, ons sê kan. vir my. Ek het 'n vraag oor dit werk. Ons kan iets daaromtrent. As mens swart en wit, Indiër en klering, Khoisan en First Day, as Republiek van Suid-Afrika se mense, moet ons besef dat die enigste manier
om hierdie ding te stop as ons mekaar se kulture, rasse en gelowe vir een keer net op sy sit en besluit dat Suid-Afrika is ons land, swart en wit. Ons is genoeg, hoor my, maar ons het 'n leier nodig, ons het 'n unifikasie nodig, en dit is die eerste stap om te sê, thou shalt not pass. Nommer 2, ek is jammer om dit te sê, maar geld is 'n mammon, en terwyl geld nog in hierdie land loop, en ons as belastingbetalers geduldig elke jaar ons belasting betaal, en in jou munisipaliteit jou rates en taxes, tot op daai punt waar hulle nie uitvind, daar is nie meer geld nie, daar is nie, dan sal hulle aangaan, en die laaste ding is, die wil in ons as mens, in hierdie land, is om die politici totaal nie meer te vertrou nie, om daai politici totaal uit te vat, uit regering uit, en die mense op hierdie oomblik wat eintlik hierdie land besit, om dit terug te bring. Ek weet dit klink groot, maar dit is my geloof dat dit kan gedoen word. Neil, dit is baie powerful wat jy daar sê, en dit is 'n gedagte wat al by my wemel vir 'n hele ruk lank is, ons almal verstaan al die ding wat ons moet doen, ons het al baie oor gepraat, jy weet, vat jou mag terug, ons het al gepraat oor, begin dinge doen in jou eie gemeenskap, ek en Matthys praat baie maal, debatteer ons 'n tax revolt, en hoe kan ons dit, en ons skree op corporate South Africa, en ons skree op hierdie en op daai ene, en jy vertel vir ons al die goeders wat nou in die genoeg ook aangaan, en almal wat veg vir hulle eie mag, en ek en jy en Matthys het access tot hierdie inligting, want ons is op X, ons sien al die kak wat Herman Mashaba kots elke dag, 3 dae terug, 4 dae terug was hy we made the best decision, we saved South Africa, ons almal het geweet is bullshit, nou sien ek die laaste paar dae retireer hy, en hy begin nou die ANC weer question, ek is soos Herman, wat rook jy bro, snyf jy jou eie hair products, get away from the chemicals, it's not doing you any well, maar so gaan dit aan, maar ek en jy, ons het inligting tot hierdie, maar die massabevolking van Suid-Afrika, die grootste stembasis, hulle besef nie hierdie nie, hulle het nie mense wat hierdie insigte vir hulle kan gee nie, hulle het nie access tot podcasts nie, hulle luister SABC News en die propaganda wat daar vir hulle gespoeg word. Neil, hoe kan ons hierdie boodskap by hulle uitbring? Hoor verneelde beer, 'n mens haat partymal 'n ander mens so baie dat jy ignoreer as daai persoon die waarheid praat. Jy raak so kwaad vir die mens, jy weet, jy hou nie van hom nie, maar die dag wat hy Afrikaans praat en duidelik praat en jou taal praat, so dit is die beginsel. So, ek gaan nou vir jou sê, ek gaan dit hier sê, ek kom uit hulle uit, en dit is die eerste keer wat ek het nou gaan duidelik sê op Klets Radio. Die enigste manier hoe jy die ANC, MK, die EFF gedrog, hoe jy hulle uithaal, is jy moet hulle manier van politiek beklei. Dis die eerste punt, hoor julle my? Jy kan nie 'n westerse politiek met 'n Afrika politiek beklei nie. Jy kan nie. Okay. Daar is nie 'n manier nie. So, as ons op mooi plekke staan, met luidsprekers in sale, en ons praat en doen toesprake, dit is nie hoe jy die ANC verwyder nie. You fight fire with fire, okay? En tot en wyl 'n party in die land nie besef dat the ANC does not do politics on election day. They do logistics. That's it. Okay. Ja. Moet ek weer sê, hulle doen nie politiek nie, hulle doen logistiek. So wat doen hulle? Tuis, wat doen hulle? Hulle vat 1.2 miljard rand. Dis wat ons soek. Ons moet 1.2 miljard, 1.2 biljoen rand moet ons kry. Okay?
Feit. Ons moet elke taxi, elke trein, elke trok en elke bus in die land, soos die ANC doen, moet ons doen. Ons moet dit betaal en op daai dag, dan beweeg jy op een dag 6 miljoen mense in en 6 miljoen mense uit. En dan gee jy vir hulle 'n t-shirt, keppie en 'n Kentucky. Hoor my? Okay. Totdat ons nie dit besef nie, totdat ons nie daai limits kan bereik nie, sal die normale moderate middelpartye wat nou teen hierdie gedrog beklei, julle sal nooit wen nie. Julle sal nooit 50+1 kry nie, want die massas in die land stel nie belang in 'n manifesto of in politieke retoriek of in YouTube of in X, Twitter of Twat nie. Hulle stel belang in 'n kep, 'n temp, Kentucky en beweging. Dis dit. Dis dit. Wow. Dis nie die antwoord wat ek voor gehoop het nie, maar ja, dis die waarheid. Maar dit is simpel. En wat gaan mense van daar af? How do you make that sustainable? So as jy eers uit regering uit het, then you start to reform. En jy begin met education. When you have the seat, you've got to get in the power. You've got to get into the seat and you've got to then say, this is, jy weet, jy vra my, maar MK en EFF het met die DA gestem. En die Vryheidsfront, by the way. Ja, because there's a common denominator. Hulle is nie dom nie. Mense, julle moet begin besef, MK is die grootste gevaar vir die demokrasie van hierdie land. En ek hoor dit jy sê, Neil, want dis die hele tyd hierdie weersprekings, en ek kan verstaan dat ek meen die massas, die klein bietjie nuus wat hulle kry, die klein bietjie inligting, hulle is even meer deur mekaar as ons met die hoeveelheid inligting wat ons kry, maar jy kry iets soos die EFF, byvoorbeeld, het nou laas week saam met die DA gestaan het, teen die begrotings beleid of whatever hy nou was, maar dan in dieselfde asem is EFF besig met 'n moerse campaign op X om nou op te march die 22ste April teen Orania en Orania must fall en jy weet, miskien is my vraag tweeledig, jy weet, dis hierdie weerspreking wat die hele tyd in politieke partye gebeur, wat ons almal deur mekaar maak, en dan van 'n party soos die EFF, ek weet nie regtig wat die hel hulle probeer doen nie, want dit voel vir my asof hulle nie iets probeer bou nie, dit voel vir my asof hulle die hele tyd, hulle teiken, hulle versier berig op iets wat al klaar bestaan en werk, en in plaas van, weet jy wat sy magic gewees het, Neil, as die EFF nou gesê het, ons gaan by Orania kuier, ons wil verstaan hoe werk daai gemeenskap, sodat ons dit kan dupliseer. Wat die fok, hulle kan nie dit doen nie, hulle moet soontoe gaan en Orania must fall. I don't understand that, and it's not getting us anywhere. En hierdie weerspreklikheid van, okay, eendag is julle saam met ons teen die budget en die volgende dag wil julle Orania gaan destrooi. Hê 'n doel, hê 'n strategie. Dis asof die ouens het geen strategie wat hulle by stiek nie. Hulle volg net whatever, soos 'n Jack Russell, whatever 'n tennisbal vandag uit die hemel uitval, ons chase daai tennisbal. Dit lyk so. Dit is nie so. Okay. Die grootste probleem is dat jy en ek, ons maak 'n groot fout om te dink dat hulle het nie 'n strategie nie, hoor? Ja, want dit lyk nie so nie. Nee. This is the greatest thing of the art of war, is deception of non-organization tactics, that when you attack, they actually have a plan. Jy moet nie val daarvoor. So kom ek verduidelik gou vir jou 3 goed wat jy nou gesê het. Die EFF en MK, jy sê die woord saam met ons gestem het. Hulle het nie saam met ons gestem nie. Ja, en met ons, wil ek het sê nie die DA of iets nie, ons teen die VAT increase, dis wat ek bedoel. Ja, maar jy sê, hulle staan by ons, hulle staan nie by ons. Hulle staan op hulle eie. Hulle het nie met die DA of met die Vryheidsfront gaan caucus nie. Hulle het 'n partybesluit geneem en hulle het gesê, jy hel met die budget. So ek wil dit gou vir julle opklaar. Baie kere in
lede waar ek sit. Kom ons vat byvoorbeeld Johannesburg waar ons 'n raadslid het. As daar 'n besluit geneem moet word, dan is dit 'n ja of nee. Jy vat nie 'n besluit om saam met die EFF of saam met die ANC te stem nie. Jy het jou eie regmatige stem. Nou as die ding jou pas, dan stem jy mos nou ja, maar wat gebeur as jou vyande in politiek ook ja stem? Dis mos nie jou saak nie. Jy moet stem volgens beginsel. So daar's nou baie mense wat sê, die MK en EFF het saam met die DA gestem. Hulle het nie. Hulle het hulle self besluit dat hulle gaan nie die ANC en die begroting ondersteun nie. Maar nou is daar nou daai persepsie, hulle is saam met ons, of saam met die hulle is nie. Hulle vat hulle eie besluite. Dit is net so dat partymal stem jy saam. Dit maak my nie jou partner. Dit maak my net dat ek saam met jou stem. Môre moet ons mekaar weer. So dis die eerste ding wat ek wil opklaar. Ja. Die tweede ding wat ek wil opklaar. Die EFF het 'n strategie en ek weet wat dit is want ek het uitgevind. Die totale beginsel van die EFF is breek af. Nie bou nie. There's a word in English that is in the ideology of the EFF, it's called disruption. Dit is hulle totale beginsel. Hulle wil disrupt. So hulle wil march, hulle wil breek, hulle wil toi, hulle wil teen, hulle wil water gooi. Dit is ook 'n strategie by the way. Ja, disruptors. Hulle besluit, hulle kan nie die 10% dan weer kry nie. Hulle gaan nie govern nie. So as hulle nie kan nie, they are going to be a power maker and they will break down everything that we build up. So dit is 'n feit. En dan hier kom die shocker. Die totale strategie van MK as 'n party is net een ding. Aanval en die verpettering van die konstitusie van hierdie land. Ja. Hoe weet ek dit? Matthys, wie is hulle leier in die parlement? Sloppe, John Sloppe. So jy vat absoluut nie 'n politieke mens nie. 'n Mens wat nog nooit in politiek was nie. Jy vat 'n regsgeleerde. In actual fact, he was judge president of the Western Cape before he got kicked out. Hoekom maak jy hom leier in die parlement van MK? Wel, daar is hy. Hy is 'n konstitusionele expert. Maak nie saak of hy reg of verkeerd is nie. Nee. Hy weet wat gaan. Hy die kennis. Hy gaan die konstitusie aanval. As hulle die konstitusie aanval, dan breek hulle die land. Nou wat is hulle strategie? Weereens, klets, eerste op klets. Ons fight, hoor my, hierdie Neil de Beer. Wat gaan ons met hom maak? Kyk hy ratte wat draai in daai kop, ek sien dit. Dis my vyand, ek het nie meer tyd. Maar ek moet vir julle hierdie goed sê. Matthys, ek moet dit vir jou sê. Ek moet dit vir die mense sê, dat as wat ook al met my gebeur, julle hulle donder op die kennis wat ek het van die vyand. Baie mense sê, verraaier, en nou is ek die enigste blanke man in die land wat die vyand ken, is dit nie snaaks nie? Ja. En beter is dat hulle self ken op die stadium. Ja, reg, drumroll. Hoor gou. Dis die algemene nommer vir die duiwel. Satan. 666. What is the mark of the beast? Ekskuus tog? 666. Check hierdie uit. Wat het jy nodig in nommers in die parlement om die konstitusie te verander? Sê dit? 66%. 6. En hoeveel van die provinsies moet saam met jou stem om die 66.6 die laaste tikmerk te gee? Hoeveel uit 9? 6. Seker 6? So hoor gou, ons fight is nie meer wie gaan regeer nie. Ons fight in hierdie land moet glad nie meer wees oor politieke partye nie.
Ons fight in die land is om seker te maak dat die ANC en hulle nuwe faksie nie 66.6 kry en daai bly die parlement nie. Dit is die nuwe feit. So as dit 'n feit is en dit is, wat ek nou net uitgewerk het 'n maand gelede, dit het ek gesit en ek het gesê, wat is hierdie feit? Wat is hulle besig om te doen? En toe klik ek, bliksem, 666. En nou, wat dit beteken is, dat hierdie GNU moet nooit onder 50+1 gaan nie. En nou gaan ek jou laat kots. Jy moet nou hoop en bid dat die ANC volgens die laaste polling, en jy weet, daar is net een poll wat ek nou luister, en dis die een by Moulin Rouge. Dis die mooiste Volgens die laaste polling staan hulle nou 37. Jy moet hoop, Matthys, dat daai ANC sak, maar dat hulle nie verder sak as 25% in die land nie. Ek weet dis mal, maar as Cyril, al hou ons nie van hom nie, al het hy geen ruggraat nie, jy moet hoop dat wie ook al by Cyril oorvat, dat dit nie Lesofie is nie, dat dit nie Mashatile is nie, en heaven forbid, dat dit nie vir Kile Mulula. Want as dit hulle is, hoor my, dan gaan hulle daai 40 vat, en hulle gaan omdraai, hulle gaan MK insit, MK gaan groei, hoor my, jy het, MK het 14% gekry in die laaste, hoor my, hulle gaan oor 20 breek in die volgende verkiesing. En daar sit jy, want dan het hulle ten minste 40, hulle sit met hulle 20, en dan vat hulle net 4 klein partye wat altyd vir mag sal gaan, en Matthys, daar's hy, 66.6, dan verander hulle hierdie land se konstitusie, en ons kan dit nie toelaat nie. Daar's hy, eers klop klets. Ja. Die vraag wat ek in my kop hoor, elke aand hoor my en alkohol werkie vir my. Hier sit ek in my klein flat en ek weet hierdie vir 'n feit. Ek weet dit en nou dink 'n bietjie, laat dit insink, hierdie is 'n verskrikking as dit is wat ek nou sê, die waarheid is. En ek glo ek is. Dink jy daar is 'n moontlikheid dat EFF en Action SA en dalk een of twee ander partye in 'n nuwe GNU kan instap? Dis die een vraag. Die tweede vraag is, ander rumors wat ek gehoor het, en dit is dalk 'n rumor en dis dalk my eie opinie, is, gaan dit nie vir Cyril net makliker wees om 'n cabinet reshuffle te doen? En so op 'n manier die DA uit te forceer nie. Kyk, hy kan 'n cabinet reshuffle. Maar daar's 'n kontrak in plek wat 'n wetlike ooreenkoms is. Dit is geteken. En nie net deur die ANC of die DA nie. Daar's 5 of 6 ander partye, die UDM, die Good Party, EFF. Dit is geteken. So omdat jy nou een keer in 'n parlement gaan sit en jy trek 'n lyn, beteken dit nie dat die ooreenkoms wat die GNU gebring het uitmekaar uit sal val. Ek glo nie dat Cyril so dom sal wees dat hy die ANC bloed in die water sal toelaat om hierdie GNU te breek nie, want jy gaan nie net die DA op sy moer gee nie. Jy gaan strategiese partners ook nou uitskop. Die ANC kan nie met die EFF beklei in KwaZulu-Natal nie, Matthys. Hy kan nie. En hy wil nie oorlog gaan met daai manne nie. So, as hy die GNU breek, sal hy 'n totale nuwe onderhandeling met Slabisa, die hoof van die IFP doen, maar ek sê nie, dis nie onmoontlik nie, ek sê net, dit gaan ongelooflike skade bring in hierdie land se ekonomie, en wragtig daar staan Kapkyk, Stokkie Cyril, en hy sê op televisie, en dit is waar ek en jy en ons almal saamstem, iets is verkeerd. Hy staan op en sê, hy erken besigheid Suid-Afrika
het 'n brief geskryf. Hy erken dat hy en John het dit gekry en dan sê hy dit. Hy gaan nie vertel word deur Besigheid Suid-Afrika om en wat te doen in hierdie land nie, want hulle is nie verkose mense in die politiek nie. Ja. Ek het gesidder toe ek dit gesien het. Dus ek het Cyril, where are you? Where are you? So out of touch. En ons kom weer terug op die menslikheid waarvan jy gepraat het en daai drie goed, die politiek, ekonomie, die menslikheid. Hulle verstaan net nie meer die dinamika van die average Suid-Afrikaner wat belasting betaal nie in die land en wat ons wil hê nie. It's all about who's in power. Daar's niks meer logika nie. Daar is nie logika nie. Met ander woorde, jou ambassadeur, hoor gou, ek ken hom. Ek ken vir Ibrahim Rasool as meer as 30 jaar. Hy is glad nie 'n idioot nie, hoor? Wat het hom dit laat doen? Wat laat hierdie mense aan mekaar Iran toeneek? Wat maak jou dat jy die 5 punte wat klaarseer is in Amerika? Vergeet van Donald Trump. America will go on with or without him. Maar hy is die baas. Hy is die president en ons het 4 jaar met hom. Jy moet tog begin luister. En hulle luister nie. Neil, iets wat ek regtig graag wil weet is die UIM, die United Independent Movement wat jy lei. Ek is geïnteresseerd om te weet, wat is die dinamika tussen julle en ander partye? Ek weet julle dalk nou nie soveel forsreg in die parlement en so aan nie, maar hoe lyk die verhouding tussen julle en ander partye? Wat gaan daaraan? Wat is daai dinamika? En ek vra hierdie vraag vir een rede, want jy is my so inspirasie en you really speak the truth and I would really love met alles in my om te weet dat jy ergens daar 'n influence of 'n voice het. Die UIM is my geboorteparty. Nou, ek het in my lewe nog net 2 keer, nie net 2 keer gestem nie, maar nog net vir 2 partye in my lewe. En dit was wat die ANC en toe ek kon stem in 'n nuwe Suid-Afrika. Toe ek 'n jong laaitie was. Toe ons in die army was in oorlog, het baie min, wel ek het nie gestem nie, ons het net gaan fight in die apartheid era. Politiek was vir my iets niets in daai formule, maar toe ek het nooit vir die ANC eintlik beklei nie. Ek het vir Mandela beklei. Regtig. Ek het sy woord gevat dat rekonsiliasie is daar. En nou is hy weg. En hoe lelik is dit sonder sy woord en mense wat leierskap het. So, in die UIM was dit die enigste ander party wat, en onthou ek het dit begin 5 jaar gelede in 'n garage, waar ek een aand so de moeren was toe ek van Spanje terugkom waar my hoofkantoor was vir my maatskappy. En ek het hierdie land gevind soos hy is in 2020. Ek het op 'n rant gegaan op Facebook en die volgende dag toe het my Facebook gestol. En dit is die res van geskiedenis. So die UIM het 'n unieke struktuur. Ons is nog steeds 'n party wat die 5 C's het. Christ, soos beginsel van ons geloof. We are not a faith-based party, we are a party in faith, en maak nie saak wat 'n geloof jy is nie. Jy is welkom as jy Suid-Afrikaner is. The Constitution, to defend it. The 3rd C, to fight crime with everything we've got. Number 4, to fight corruption. And die laaste C is to return capital to where it belongs. Ons is 5 jaar met daai 5 C's. Ons het nog nooit weggeloop van daai nie. Ek het uitgeloop uit die Moonshot Pact, want ons het vir ons mense gesê, dis die verskil. Op daai stadium het ons gesê, die Moonshot Pact that then became the multi-party charter. Ek was 'n leier daar. En ek het amper 50 tot 60% van al daai meetings was ek voorsitter. Ek was in die binnekant. Maar ek het gesê, as die Moonshot Pact
begin praat met die ANC, dan sal die UIM hulle self verwyder en ons het ons woord te stand gekom. Maar ek het verstaan wat die DA sê, ek het verstaan wat die Vryheidsfront sê, want hulle almal en Herman het almal gesê. Inteendeel, dit was Action SA wat eerste gewaai het uit die multi-party charter, omdat hulle nie met die ANC wil werk nie. Ja. En nou, so jou probleem, politics is like sand, Matthys, it moves. En as jy nie in die politiek is nie, kan jy nie dit heeltemal verstaan. Die tye verander. Who your enemy was yesterday becomes not your friend today, but becomes your partner if there is a collective fight. So toe die DA sê, hulle het die ding gedoen, I was not surprised. Maar, die UIM, ons het 'n goeie dinamika, en ons probeer saamwerk, maar ons moet begin kyk waar ons skote tel. En die UIM groei, die UIM is besig om groot stappe vorentoe te neem as 'n klein party. Ek glo as die UIM aangaan soos dit aangaan, sal dit groei tot op 'n stem waar dit nou op hierdie oomblik darm nie net in 'n klein kamertjie kan skree nie, maar 'n groot kamer, maar jy moet aanhou fight. Ja, indeed Neil, en weet jy wat ek glo in my lewe, mense kry engele oral op jou pad en al maak nie saak hoe dik die darms en kos raak nie. Daar's altyd engele wat uitkom, but you get two types of angels and we need both of them. You get fair angels, hulle is beautiful and fuzzy and warm and then you get fierce angels. And they are willing to fight and you are a fierce angel. En ek stuur vir jou net lig en goeie vibes, Neil. Keep on fighting this fierce battle. Jy is so inspirasie. En, jy weet, ek is ook moeg. 'n Mens raak moeg. Jy weet, ek fight kanker, ek fight politiek, ek fight lewe. Maar ek wil gou vir julle iets sê. Dis julle twee in my pakkie wat my laat opstaan. 'n Kankerpasiënt se grootste fight is om nie op te gee. Ja. Daai klein treetjie om in die oggend net uit die bed uit te klim is die eerste beweging vir die res van die dag. En jy weet, ek kan dit pas sê, julle is 'n ongelooflike platform wat ek baie gemaklik voel. Julle vra, maar dit is nie genoeg nie. Ons moet met almal praat en ja, ek het groot wings, maar ek het 'n moerse swart, hoor. En jy het 'n groot hart, Neil. Weerens dankie vir jou tyd wat jy vir ons afgestaan het. Ons weet jy's 'n besige man en op kort kennisgewing en dankie net dat jy, soos wat jy aan die begin gesê het, you keep it simple, jy maak dit eenvoudig en jy maak dit verteerbaar, dat even ek dit kan verstaan. En dis partykeer 'n moerse storie. En ek wil net afsluit om te sê dat ek is baie lief vir julle. Ek is baie lief vir my land. Ja, ek wil lang lewe. Ek het mooi kinders, maar ek gaan nooit opgee om seker te maak dat julle kinders en julle het moeie. En soveel van julle hierdie land sien val nie. Julle het my belofte. Al gaan ek waar ook al. Ek is lief vir julle almal en dis hoekom ek doen wat ek doen en weer eens het klets my laat donders wil huil. Maar dit is hoe dit is. Love julle baie. Ons lief jou. Ons goed. Net mekaar drukkie gee, mekaar goed op 'n taxi, in 'n mall net glimlag en glo dat ons weer 'n World Cup moment kan hê. Dit was nou Neil de Beer gewees, die leier van die United Independent Movement. En overall net 'n lekker ou. Hy het natuurlik ons albei in trane gehad aan die einde. Dankie Neil, dankie. Ja, dankie Neil, dankie Neil. Nodig. Jy het 'n baie mooi opmerking gemaak, Colleen, toe ons klaar was en Neil het afgesluit en dit was net vir ek en jy nog vir so 'n paar minute gewees.
En Neil praat altyd van Madiba en hy het nou in hierdie gesprek ook gesê dat hy het geveg vir Madiba en Madiba se droom van wat Suid-Afrika kan wees. En jy het actually 'n baie mooi opmerking gemaak na aanleiding van dit. Ja, ek dink Neil het vir my baie Madiba energie en ek dink Neil het die potensiaal om ons volgende Madiba te wees. Sit veldkleur, sit taal, sit geloof, sit al daai goeters aan een kant. Daai ou het absoluut die hart, die leadership spirit om ons volgende Madiba te wees, maar ons gaan vir hom mis, Matthys, want ons kyk onsself vas teen ander goed wat nie saak maak nie. En nie net Neil nie, ek dink daar's baie leiers daar buite wat soortgelyke geeste het, maar ons mis vir hulle. Ons gaan vir hulle mis. And it's going to be our loss. It's already is our loss. Ja. Maar ja, mag mense soos Neil altyd aanhou beklei en veg en praat en nooit stil raak nie. Want kyk, as Neil praat, dan raak ek stil. Dit gebeur selde, dat as iemand praat, dat ek stil raak, maar as Neil praat, dan raak ek stil en ek luister. En ja, my hele pak emmers water weer oor my gesig gegooi, oor hoe prakties hy actually kyk na hierdie ding. En ek weet baie mense gaan sê, ja, as conspiracy theories en dit en dat, maar it's someone that's sitting in the engine room, wat weet en wat kontakte het, wat weet. So, ja. Ja, Matthys, op hierdie stadium is alles so crazy, dat conspiracy theories klink eintlik syn op hierdie oomblik. Dis in die actual realiteit wat ons face, klink 'n conspiracy theory heeltemal normaal en syn. So toe ons hierdie opgeneem het, ons het nog nie geweet wat die ANC se NEC te sê gehad het oor die GNU en die DA se posisie nie, maar ek sien daarom Fikile het vandag gepraat, of gister gepraat, en hy het nou gesê dat die ANC het besluit dat die DA kan inwees, en hulle druk die reset knoppie. Toe ek luister na ek het so 'n stukkie gekyk van die perskonferensie en ek het na die tyd daaroor gelees. En toe besef ek net weer wat Neil ook gesê het, hierdie absolute waansin wat hulle nog in lewe, om te dink dat hulle bestuur, hulle slaan regtig nog die gitaar, want die ANC het besluit, die DA kan nog daarin wees. Natuurlik, ek het ook gesê dat een van die gut feels wat ek het in rumors is dat daar's moontlike cabinet reshuffle on its way, maar ek sien hy het ook dit toe nou in sy persverklaring gesê dat nee, daar's nie gerugte daarvan waarvan hy weet nie, dit bly by die president. Wel nog nie Matthys, gerugte waarvan hy weet nie, dit maak baie dinge oop vir my daai. Ek kan jou waarborg dat ek dink daar's ongelooflike druk op die stadium, op Cyril, van die faksies in die ANC vir 'n cabinet reshuffle, en ander opinie wat ek het, is ek dink deel van die negotiations om al die stemme in te kry van onder andere Action SA en Herman Mashaba, dat daar een of ander deal op die tafel is van een of ander ministeriële posisie vir meneer Black Like Me. Mr. Herman. Ja, ag nee, wat Matthys, weet jy wat? Ek sê baie maal, kom ons ignoreer dit hierdie goed, maar ek kan dit ook nie ignoreer nie, want ek voel passievol oor hierdie land, en as na onderhoud, soos hierdie een met Neil de Beer, hemel, dan wil ek net iets gaan doen, hoor. Ek wil nou opstaan, ek wil nou ietsie gaan doen vir my land. Hy inspireer net daai ene mens, en ja, hy's regtig vir my 'n merkwaardige mens. Ja, so dankie Neil, dankie vir jou tyd, vir kort kennisgewing dat jy saam met ons geklets het. Dit was altyd lekker om jou hier op Klets op Afrikaans.radio te hê. Dan het jy gesê daar's iemand wat 'n klein bietjie meer breinselle het as almal saam in die kabinet op die stadium. Ja, Matthys, ek het nogal op die storie toevallig afgekom het te gaan kyk wat is die gemiddelde IQ van die Suid-Afrikaanse populasie op die oomblik. Ja. So vir een of ander rede het hy van 2023 af ongelooflik gespring. Ek weet nie wat het gebeur nie. Het ons slimmer geraak van 2023 af. Ons het blykbaar slimmer geraak. Eet 'n bietjie daaraan Colleen. So volgens World Data in 2023 was die gemiddelde IQ van die gemiddelde Suid-Afrikaner, wel die gemiddelde IQ in Suid-Afrika, nie van die gemiddelde Suid-Afrika. 69. Dit is extremely low or intellectually disabled. Ja, dit maak vir my heeltemal sin. Nou nie. Maar kyk net om jou.
Ek het vir julle goeie nuus. Apparently het hy geklim tot die nuutste stat wat geneem is deur die World Population Review, die 2025 verslag, wat sê ons staan nou op 'n average IQ van 94.1%, moet ons net nie na 1% weggooi nie, 0.1 weggooi nie. So 94.1%, Matthys, bring ons op na 'n gemiddelde IQ toe, average. So kom ek wys net vir julle die vlakke wat jy kry. Ja. Volgens nou hierdie spesifieke verslag wat ek nou kyk, 130 en bo is very superior or gifted. Okay. So om julle 'n idee te gee, Albert Einstein, hulle het nooit offisieel sy IQ getoets nie. Maar navorsers na die tyd sê op observasies wat hulle gemaak het in sy werk, kon hulle min of meer establish dat Albert Einstein 'n IQ gehad het van enigiets tussen 160 en 180. Okay, so dit was Albert Einstein. So 130 en bo is very superior to gifted. Tussen 120 en 129 is superior. 110 en 119 is, ek dink wel baie mense lê wat jy dalk mee in jou lewe omgaan, is high average. Tussen 90 en 109 is dit gemiddelde IQ, average IQ. 80 en 89 is 'n lae average. 70 tussen 79 is wat hulle noem borderline. Ek dink is 'n nice manier om te sê jy's in die kaak. Jy's fucking dom. Ja. En dan die lae 70 extremely low or intellectually disabled. Okay. Okay, ja, maar hoe ek op hierdie stats nou weer begin navors. Kan jy onthou wat was Mensa? Dit was mos 'n groot storie toe ons jonger was. Wat was Mensa se, weet jy met ons sekere hoeveelheid? Ek dink Mensa is 120 en bo. Ek praat onder korreksie. Ek kan net seker maar search gou. Nee, moenie worry nie. Ja. Okay, ja, kom ons praat maar wat ons dink, né? Ja. Ons het mos ons eie opinies. Ons het baie hoë IQ's. So ja, nee, ek dink as ek reg kan onthou, moet jy 'n IQ van 120 of meer hê om te gaan toets vir Mensa. Dan skryf jy mos nou aan 'n additional toets ook. Ja. En dan kan jy nou deel word van Mensa. Ja, want ek onthou dit was 'n groot ding toe ons jonger was. Mensa. Ek sien nie daar gekom, ek maar by Diersa gewees het, die Dira. Jy kwalifiseer nie vir Mensa nie, maar ons kan jou rekomend na Dira toe. Maar Matthys, hoe ek op hierdie storie afgekom het, was 'n toevallige ding wat ek raak gelees het. So kan jy raai, in die menslike geskiedenis, in die tyd wat ons nou al IQ's kon bepaal, wat is die hoogste IQ wat al ooit gerekord is? Wel, jy het gesê Einstein se het hulle nog nie gerekord of hulle weet nie, hulle het 'n spekulasie. Ja, dit is 160. Ja, ek dink Einstein is altyd so half die maatstaf as dit kom by IQ. So kom ons sê 180. 160. Let's call it 160. Okay, 180 sê jy nader gebring het. So die hoogste IQ wat nog ooit afgemeet is 'n IQ van 228. Wat? 228. Hoeveel breine het daai persoon? Is dit 'n man of 'n vrou? Vat 'n raai, Matthys. Dis 'n man. Kan jy waarop is 'n man? Kan net 'n man wees. Kan nie 'n vrou wees nie. Dis ene Marilyn Vos Savant, 'n vrou, 'n vrou. 'n bietjie daaraan. Marilyn is gebore in 1946. 46 in St. Louis in Missouri. Sy's nou 79. 79, ja. Ja. En sy is steeds in die World Guinness Book of Records as die persoon met die hoogste IQ opgemerk. Marilyn het 'n klomp dinge in haar loopbaan gedoen. Sy het finansies gedoen, sy het wiskunde gedoen. Sy was ongelooflik goed met logika en wiskunde. Maar hoe sy eventually haarself establish het, is my so interessant. Sy het vir 'n tydskrif begin werk, Matthys. Ja. Die tydskrif se naam was Parade. En sy het 'n kolom in die tydskrif gehad, Ask Marilyn. Ja. Okay, so Ask Marilyn was nie nou soos, Marilyn, my boyfriend dumped me and I'm so sad. Nee. Ask Marilyn het allerhande antwoorde rondom komplekse wiskundige en logiese vrae beantwoord wat mense ingestuur het. Ook algemene kennisvrae. So Marilyn was eintlik op daai stadium soos die oorspronklike Google. Jy moes net inskryf hou. Jy moes vir 'n briefie skryf. Oh my word. En dan antwoord sy jou antwoorde in die tydskrif.
Sy het ook baie kritiese debat uitgelok, veral tussen die manlike wetenskaplike bevolking. Ja, ek kan dink, veral wat alles bevraagteken het, wat sy jy weet, oor antwoorde gegee het. Een byvoorbeeld teorie wat sy gehad het, ek moet nog dieper oor gaan lees, maar is die Monty Hall probleem, of die Monty Hall problem. En dit gaan basies oor hoe jou waarskynlikheid van kansvatting, luck, nee, Engelse woord is beter, luck. Ja. Toeneem as jy keuses verander, hoe meer jy keuses verander. So, dit maak vir my 'n bietjie sin, maar ek wil 'n bietjie meer oor gelees. So anyway, dit daarvoor is sy ongelooflik gekritiseer, maar dit is eventually totaal al gedebank en sy's reg bewys. So die beginsel, okay, jy sal nou oor gaan lees, maar die beginsel is, hoe meer keuses jy uitoefen, hoe gelukkiger raak jy. Soos Gary Player altyd gesê, the more you practice, the luckier. There you go. Okay. Sy het hierdie met 'n wiskundige equation, het sy dit ook toe nou gewys. Sy het baie boeke geskryf oor logika, kritiese denke, opvoeding en haar loopbaan daarin gewy om wetenskaplike denke aan die breë publiek bekend te stel. Dis hoekom ek sê ek dink sy is die oorspronklike Google. Okay. En sy het ook goed gekies in die huwelik. Sy het getroud met Robert Jarvik en hy is een van die uitvinders van die kunsmatige hart. En die paartjie het ook dan nou baie sterk ook saamgewerk aan 'n paar ander goeters en gereeld in die publiek verskyn. En gaan Google nou 'n bietjie. Kan jy dink daai kinders se IQ's, dit behoort interessant te wees. Hulle sê eintlik vir kinders. Om te kyk of dit 'n genetiese ding is. Dat is jou ma en pa slim is jy by default slim. So sê hulle, nee? So sê hulle. Ek het vinnig gekyk, mense is 132 of meer, as jy op die Stanford Binet test is, of 148 of meer op die Cattell equivalent. So, okay, baie meer as wat ons gedink het. Ja, ons het dit nie gemaak het nie, Colleen. Nee. Ja, Matthys Merlin het 2 kinders gehad, en hulle het al 2 in die medisyne gaan werk. Okay. Arkinale vaartjie. Ja, so ek het gedink dis nogal interessant, en gaan Google bietjie haar naam julle, en kry 'n foto van haar. She's not a bad looking woman. And clever. Imagine like that. If she didn't have intelligence, sy moes al ding van, as jy nou nie slim is nie, dan moet jy ten minste net mooi wees, nie? Ja. Maar as sy nou nie slim was nie, sou haar looks al ook verseker deurgedra het in die lewe. Ag, kyk net vir ou Marilyn. Imagine ons het nou vir iemand soos Marilyn gehad, wat hier aan die suidpunt van Afrika in beheer gewees het. Marilyn was savant. Dan sy dinge dalk 'n klein bietjie anders te gelyk het. Nee, toch. Even as ons net Marilyn se IQ so 'n bietjie kan deel. Ja, ek dink as ons paar van ons leiers dan as ons dalk haar hele IQ vat en dit regmatig deel deur almal, gaan ons al reeds beter af wees as wat ons tans af is. Maar soos wat Neil gesê het, ons kan nog iets doen en ons moet dit doen. No one else is going to do it. We have to do it. As jy glo in ons land en jy glo in 'n toekoms hier, en jy glo dat ons almal gelukkig en goed saam kan lewe, then we have to believe in that dream. En jy moet dade doen wat wys dat jy en ons glo. En ons verdien dit, Matthys. Elkeen van ons in die land verdien 'n goeie lewe. Ons verdien dit om vooruit te gaan. Ons verdien dit om in geluk en in harmonie en in vrede met mekaar saam te leef. En ons verdien dit. Ek dink byvoorbeeld in ons vorige interview laas week met die jiu-jitsu coach Stef, wat sy gesê het, you are worth defending. You are worth defending. Ja. En ons is almal werd om hier te lewe en gelukkig saam te lewe. Ja, en as ons die eerste het ons voorvaders wat oor die Drakensberge geklim het met ossewaas en mense dood is langs die pad, was dit alles nie die moeite werd gewees nie. So, do something about that. Ek sien 'n meme vroeër vandag. Jy weet die Suid-Afrikaanse vloot, dink ek nou. Hulle het iets soos 3 skepe oor waarvan een werk of iets soos dit, iets belaglik. Here, ja. Sê hulle nee. En ag hemel, jy met my help my geskiedenis nou 1652, nee. Ja. Toe Jan Riebeeck aangekom het.
Toe Jan van Riebeeck hier aangeland het hy met 3 skepe hier aangekom. Nou sit ons met 1. Wys jy net, nee? Eet 'n bietjie daaraan, sit 'n bietjie in daai stukkie statistiek. Maar dit was nou klets, dankie dat jy geluister het. Ons is volgende week terug met nog 'n klets. Kyk maar nie jouself en onthou glo in die droom. En as jy daarin glo, doen die slaaptrain. Kyk, toe ek nog jong was, my ouma het altyd gesê, daai het vir my weer, ja, nog toe hoor ek dit mense sê. Soms hoor ek maar net, almal net